Afrikaner. Hierdie YouTube kanaal is om 'n groepering van Afrikaners bymekaar te kry, maak nie saak waar jy bly nie, kan enige plek in die wêreld wees. Is om hierdie kanaal te monetize en die inkomste te gebruik om by te dra tot die Afrikaner KI projek en die Afrikaner.site gemeenskap. Dis nie 'n beweging nie. Dit is nie 'n organisasie nie, dis 'n informele samekoms van Afrikaners wat 'n parallelle ekonomie gaan bou vir onsself waar ons tussen mekaar handel, waar ons vir mekaar bevoordeel deur ons wit monopolie kapitaal. Dis iets wat ons bou vir ons kinders. Dit is 'n manier vir ons as Afrikaners om relevant te raak internasionaal. Die meganismes gebruik tot ons beskikking om 'n toekoms vir onsself, maar veral vir ons kinders te verseker binne en buite Suid-Afrika. Subscribe. En dis nie net subscribe vir geldjie vir 'n YouTuber nie. Dis subscribe en kom tafel toe. Bring jou skills, bring jou vaardigheid. Kom help my dink, kom help my bou. Gee jou idees, lewer kommentaar hieronder. Hoe kan ons Afrikaner relevant raak, relevant bly? Hoe transcend ons ons verlede? Almal sit daai teiken op ons rug. Ons is al lankal verby dit, man. Ons moet ook verby dit kom. Hoe gaan ons vorentoe? Hoe bou ons? Waar bou ons? Bou ons 'n stukkie grond? Koop ons 'n stuk grond binne in Suid-Afrika? Gaan expand ons op Orania? Gaan soontoe, trek soontoe? Omring deur in elk geval Suid-Afrika. Gaan ons Amerika toe? Gaan ons Australië toe? Wat gaan ons kinders doen? Dis die vraag wat ons vra en ons het nie antwoorde nie. So hier's my plan. My plan is ons bou 'n informele parallelle Afrikaner ekonomie samekoms versameling. Ons gebruik tegnologie, veral KI, want daar's groot goed op die horison. Ek kan dit net nie vrylik deel nie. Ek kan dit nie net op die internet sit nie. Dis te belangrik. Dit is te belangrik vir ons as Afrikaner wat ons besig is om te bou. En daar's klomp fasette tot dit ook. Daar's klomp vlakke van dit. Daar is verskeie komponente van die Afrikaner.site platform wat ons bou. Van werksgeleenthede af reg deur tot gemeenskaplike beleggings binne in Afrikaner besighede. Maar Afrikaner startups, veral Afrikaner innoverende nuwe tegnologies gevorderde besighede met visie. Dis tyd dat ons daai intrek vir ons as Afrikaners. Het jy goeie idees? Waar vorder jy in daai idee? Het jy 'n besigheid wat jy bou wat innoverend is, tegnologie gedrewe is, wat internasionaal kan skaal? Bring daai konsep na ons toe. Kom ons netwerk, bring julle netwerke, bring julle finansiering, bring julle bates, bring julle ervaring, bring alles wat julle het, maar veral gee julle aandag. Julle aandag is geld werd en julle deel dit uit vrylik oral op TikTok, op YouTube, vir almal. Almal kry dit net. Kom ons span dit saam in tot ons eie voordeel. Spandeer jou aandag 'n bietjie op jouself. Dis waarvoor ons hierdie kanaal gemaak het. Hierdie kanaal gaan die Afrikaner KI projek en die Afrikaners.site platform subsidieer. So gaan TikTok. So gaan van die besighede wat ons gaan lys in die broeikas. Broeikas is die komponent en jy kan net dink aan die naam, broeikas. Ons as Afrikaners gaan nuwe besigheidsgeleenthede wat internasionaal relevant is vir onsself in die broeikas plaas. Ons gaan dit nurture, ons gaan dit ondersteun, ons gaan dit groei, ons gaan dit uitbrei en ons gaan verder dan ons eie parallelle ekonomie subsidieer. Ons gaan KI gebruik op fantastiese maniere. En ek kan nie wag om daai video's te deel nie, dit sal binnekort wees. Ons gaan 'n interne winkelstruktuur maak, amper soos in die ou dae waar jy kon barter, ruilhandel in 'n mate. Ons gaan ons eie informele digitale token skep waarmee ons gaan trade, sodat die geld wat hande verruil binne in die Afrikaner gemeenskap verruil. Ons gaan strukture gebruik, wetlike strukture, informele strukture. Ons gaan doen wat die grootste handelmaatskappye in Suid-Afrika en die wêreld doen. Ons gaan prokureurs kry, ons met vaardigheid om vir ons te sê dit is hoe ons dit gaan struktureer. En ons al klaar planne in werking op dit, sodat ons die voordeel trek uit elke liewe ding wat ons doen. Elke hoekie, elke gaatjie gaan ons alles inpool sodat ons kan verseker ons kinders het 'n toekoms. Ons het 'n toekoms. Dat ons nie bedreig voel nie. Ons gaan aanraak op alle vlakke van ons samelewing vir die Afrikaner. Finansiëel, werk, tevredenheid, geloof, sekuriteit, veiligheid, toekoms, land, area, wat ook al dit mag wees. Ons gaan bou om ons 'n fondasie. En die eerste faset van dit is ons moet hierdie ding finansier. En ons gaan dit finansier deur slim te wees. Ons gaan dit finansier deur die internasionale mark te betree as mededingers. En dis die grootste fout wat hierdie ekonomie, grootste fout wat hierdie regering gemaak het in Suid-Afrika. Ons is nie meer mededingend nie as Suid-Afrika. Maar ons as Afrikaner kan mededingend raak. Nie in individuele kapasiteit nie. As ons saamspan, maar nie saamspan net as lede van 'n organisasie nie, dit gaan ons ook nie help nie. Ons moet alles tafel toe bring. Hier is 'n groot fees. Dit is 'n groot feestafel wat ons opstel. Ons wil hê almal moet kan saam eet op dieselfde feestafel, ons wat Afrikaans praat. Nie tot die nadeel van enigiemand anders nie. Niks met enigiemand anders te doen nie. Afrikaner vir die Afrikaner kultuur en die Afrikaner taal en die toekoms van Afrikaner kinders wat ons volle konstitusionele reg is. Artikel 18 ook, vryheid van assosiasie. Subscribe, comment, share. Kom ons bou die heel eerste Afrikaner YouTube kanaal wat vir homself finansier en sy mense finansier. Wat bou, wat geld indruk in Afrikaners in, Afrikaner besighede in, Afrikaner toekoms in, Afrikaner opvoeding in. En bring julle idees. Gooi dit in die kommentaar. En ek seker daarvan daar gaan 'n paar fantastiese, vulgêre en negatiewe kommentaar wees. My vel is dik. 'n Boerevel is dik. Ek is nie 'n boer nie. Bly 'n boer. My bloed is boer.